Van dese week op Medies gaan Namakwaland se nooi Lyntjie Jaars 'n paar mediese vrae gooi. Man, dis van staaldruppels af balsam koppiewiete. Ja. Lewensessens. Ek gesels met dermatoloog Dr. Jacques de Tooy oor kopvelkwale. En ons leer meer van chiropraktyk by Dr. Marnie Kreer. Die nommer 1 rede hoekom mense na my praktyk toe kom is natuurlik laarigpyn. Ons sien dan toe die meeste nek en hoofpyn probleme. Ja. Sien julle in my spreekkamer. Maandag 8:30 op Kyknet en Kie.